1 Johannes 4 vers 8 sê dat God liefde is. En as Galasiërs 5 vers 22 praat oor hoe die werk van die Heilige Gees in ons lewe lyk, dan word heel eerste gesê dat die vrug van die Gees liefde is. God se teenwoordigheid in ons lewe word gesien in die liefde wat ons leef, want God is liefde. In Romeine 5 vers 5 praat Paulus verder oor wat God se vryspraak in Jesus Christus vir ons beteken. En hy sê dat ons hoop op God ons nie sal teleurstel nie, want God het deur die Heilige Gees sy liefde in ons harte uitgestort. Deur Christus het ons vrye toegang tot God, want hy het vir ons die pad na God oopgemaak. En nou antwoord die Here daarop deur nie net vir ons verlossing te gee nie, maar self in ons te kom bly. Romeine 8 vers 9 sê dat die Heilige Gees die Gees van Christus is. Die wonder van ons verlossing is dat Jesus Christus deur sy Gees nou in ons bly. Hy is by ons en hy wil ons lei en leer hoe om uit ons verlossing te leef. Wat beteken dit vir jou lewe dat die God wat homself uit liefde aan die kruis vir jou sonde en skuld gegee het, sy liefde in jou hart uitgestort het? Hoe word die liefde wat hy in jou uitgestort het, in jou daglikse lewe gesien as jy te doen kry met mense in nood, mense wat eensaam is, mense wat die Here baie nodig het?